Wil jy hê jou finansies moet op dieselfde plek blom as laas jaar? Nou, as jy wil vermy dat dit weer gebeur, ek is Madeleine, vir die van julle wat my nie ken nie, en ek is 'n voltydse kleuterskooljuffrou en ek is 'n mamma van 2. En 5 maande terug het ek besluit, weet jy wat, my saadjies gaan ek saai in my eie digitale besigheid, en ek het Legacy with Model begin, sodat ek daar buite kan blom en vir my kinders kan bied wat hulle nie gehad het nie. My gesin finansiëel kan versterk. En dit is alles te danke aan die Here, want hy het vir my water gegee terwyl ek daai saadjies geplant het. En ek wil dit graag met jou deel. So as jy graag wil weet hoe ek dit doen as 'n voltydse kleuterskooljuffrou, kom en vir my ja, en ek stuur vir jou daai blueprint details gratis met liefde.